Ja, oké, is reg so. Dankie vir die laat weet. Nou, as jy nou net so staan. So dis nou wat jy gebesluit het om met jou lewe te doen. So jy het van my maag af kom getrek om hier na toe te kom, om heeldag toe te kom sit op my banke. Die banke breek al soos jy op die banke sit en TV se loop en kyk. Heeldag. Jy doen nie eens moeite om op te staan om te loop en werk te soekie. Want jy wil heeldag so sit, is die foon en die TV. Heeldag. Toe nog les het jy. Jy wil al ewig so sit. Al ewig so wil jy lyk. Nee man, staan op en gaan soek vir jou werk. Nou wil jy heeldag so sit. Heeldag. Jy lyk soos 'n ou oupa van net sit en niks sit en doen nie. Jy maak my heeltemal afsin van die lewe af. Kyk nou net die. Ek praat met hom, hy stap weg. Ek kan nie weer met die mannetjie nie, mense. Waa, ek kan nie. Cousin. Vera cousin. Waar gaan aan man? Jy is nog na? Ja, nee, mijn bra. Bra is nog alright, man, zie je. Nee, die Spaanse de man zo bij iets kapot maakt, man. Body van mij stem hier weer samen, joh. Ken je? Ja, de koes moet niet bij te loop staan. En nog is dat moet de goedjes zou worden. Bra, hier hoekom maar gemakkelijk is met buiten kom zitten. Na praat met jou, met hoe ik voel. Zie je? Mijn bra, ik is af. Ik is op de grond, mijn bra. Die sisa, ik is al lief op. Ik is stuk. Ik is vol. Zie je? Die ding is, mijn bro, die sisa maak leek. Ik zoek je span niet beter kan. Mijn bro, ik zoek span. Ik heb interviews geattend. Dat ik niet nagekomen. Zie, tijd niet nog meer broer. Ik is een paar minuten geleden. Toen word ik gebeld voor die laatste interview wat ik gegaan. Nee, ik kwalificeer. Zie, hoe kom je ze ook nog met zo goed te praten bij je? Ik zit heel dag aan. Maar je weet niet wat ik doe. Zie, ik vraag naam aan mijn brama. Net voor span. Ja, mijn bra. Full voor jou, man. Full rare voor jou. Diep kak voor jou, man. Zie je? Makan woord daar, man. Stap die span daar. Zani. Boos voor jou daar, zo. Zie je? En bij je andere company ook. Daar portelen die mensen daar. Zie je? Gaan op je wensen daar, zo. Lijf diep slecht voor jou. Zie je? Slecht. Maar dan kies me, nee. Die bra. Die homeboy. Lijf. Is die bra. Dank je, man. Ik waardeer het me. Balloni zei dus nou die probleem is opgelost, maar at least dat is iets wat daarom voorzien. Ik zeg je dank je man. Waardeer het. Nou waarom heb jy hier gekom? Wil jy nie die man werk gee, die man loop werk. Die man kan vir jou heel dag so sit. En dit is voor die TV en dit is voor die son.
Is dit nie voor die son is en sit op die foon en lê op my banke? Gee die man weer dat hy op hoe so lê man. Here gaan rugseer kry van net wil lê heeldag. Yes! Ek kan nie weer met jou nie. Ek kan nie. Die breek my af in plaas van my opbou. Die sê my nie eens, daar is iewers werk wat ek kan gaan soek of 'n piesjob of 'n dingie. Ek probeer my bes by te kan. Die breek my nog net af. Dis al wat jy nog doen, nog elke dag. Maak nie saak waar ek is, of ek hier is of nie. Die breek my nog af. In my teenwoordigheid of nie, die breek my af. Die motiveer my nie eens. Die sien wie suster werk nie. Nou waar het julle toe gepraat dat jy so hier opgevleet en uitgegaan het? Julle het weer van my gepraat nee. Dis mos lekker om van my naam te praat. Daar het jy weer gesê van my. Suster. Jy het regtig te kwaai bobe. Jy is te kwaai bobe. Gee maar 'n bietjie skiet. Gee hom kans man. Hy gaan werk. Hy sê, nou, jy moet hom afbreek elke keer. As ek hier is of as ek hier is. Jy breek hom af. In plaas van gee hom hoop. Moet hom sê my broertjie uit toe. Ek bid toch. Hy jy werk. Nee, jy doen dit nie. Wat jy doen is, jy breek hom af. En dat is wat ek regtig like. Jy moet by jou broertjie gestaan. Saam met hom gestaan het en vir hom gesê, "Ai, my broer. Jy moet doen, jy breek hom af." En waarvoor ek en hy gesels het nie so, toe hy gesit. My mooi gevra ek moet asseblief vir hom werk soek daar by die company waar ek werk. Seker my gaan vir hom werk soek en ek is seker maak ek kry werk.